Pastoor, hoekom as ek my lewe dan nou vir die Here gegee het, gaan alles verkeerd? Hoekom nadat ek myself gedoop het, hoekom nadat ek daai commitment aan die Here gemaak het, gaan alles net verkeerd? Hoekom is dit altyd dieselfde dinge in my lewe, my finansies, my gesondheid, my verhoudinge? Hoekom is dit altyd dieselfde plekke in my lewe wat aangeval word? Ek verstaan dit nie, en vandat ek my hart vir die Here gegee het, is dit net erger. Welcome to being a child of God. Dit is ongelukkig hoe dit gaan. Daar is sekere geestelike principles en skuwe wat in die gees gebeur. En wanneer ons ons hart vir die Here gee, die woord sê vir ons, ons gaan beslis aangeval word. Die skrif sê vir ons in Jesaja 45 vers 17, geen wapen wat teen jou gesmee word, sal voorspoedig wees nie. Met ander woorde, hier word ons gegarandeer dat ons sal aangeval word. En hy sê, en elke tong wat teen jou opstaan in die gereg, sal jy weer lê. Okay? Dit is die erfdeel van die knegte van die Here, en hulle geregtigheid is uit my, spreek die Here. En hierdie is 'n sterk belofte. Okay? Hy sê vir ons, daar sal aanvalle teen ons wees. Hy sê vir ons in Matteus 10 vers 22, en julle sal deur almal gehaat word ter wille van my naam. 2 Timoteus 3 vers 12, en almal wat godvrugtig wil lewe in Christus Jesus, sal vervolg word. So, dis nie 'n surprise nie, julle. Die woord sê, Jesus self, God sê vir ons, ons sal in sekere dinge aangeval word. Soveel te meer wanneer jy daardie besluit neem om jou lewe vir die Here te gee, om te begin reg leef, om jouself te laat doop, dan kom die vyand en daai oop deure en dinge in jou lewe wat daar is, gebruik hy dan om jou aan te val. So, wat doen ons? Soveel mense sê vir my, wat doen ons? So, dit is hoekom ek al hierdie kursusse vir mense aanbied. So, ons het nou besluit om 'n pakket saam te stel van hierdie kursusse wat nou op mekaar volg. Ons het dit eers een vir een gedoen en nou kan ons hierdie kursus in 'n geheel bekendstel. Die kursus se naam is Van Verlossing tot Bestemming, die Vryheid en Vuur Reis. Okay. Dis nie net 3 los kursusse nie. This is a life journey. Okay. Fase 1 is die geestelike oorlogvoering ene, waarin ek jou leer hoe om generational curses, generasievloeke, sielsbande, soul ties te breek. Wat se deure jy wetend en onwetend in jou lewe oopgemaak het, hoe om jou huis geestelik reg te kry. En daarin leer ek tot vir jou hoe om jou huis te salf. Ek gee tot vir jou spesifieke gebede oor wat jy moet bid in elke vertrek. Nou, hierdie kursus is in Engels en in Afrikaans beskikbaar, hierdie gedeelte. Dan, fase 2, Forged Through the Fire, gesmee deur die vuur. Hy is tans in Engels beskikbaar en ons gaan binne die volgende 2 weke, gaan ek hom ook in Afrikaans aanbied. En hierdie kursus begin ons vra soos, hoekom reageer ek soos ek reageer? Hoekom herhaal sekere patterns in my lewe? Hoekom sukkel ek altyd met my finansies? Hoekom sukkel ek met verwerping? Hoekom sukkel ek met 'n swak selfbeeld? En dan, wat is God besig om te doen deur alles wat jy al deur jou lewe moes deurmaak? Want jy moet onthou, elke ding wat in jou lewe gebeur, as dit gebeur, het God dit toegelaat en hy het dit toegelaat met 'n doel. So in hierdie kursus praat ons oor seisoene van toetsing, the Job season. Seer uit jou verlede uit. Hoekom reageer jy soos wat jy gereageer het in sekere omstandighede? En hoe God pyn gebruik om jou roeping te vorm. En dan, baie belangrik, waar lê jou roeping? So hierdie enetjie is klaar in Engels beskikbaar, maar ons gaan hom binne 2 weke begin in Afrikaans aanbied en opneem. En dan is daar fase 3, die vernuwe van denke. Vryheid is wonderlik. Maar as jou denke, die manier hoe jy dink, nie verander nie, val 'n mens terug in ou patrone en dit is wanneer ons backslide. So in hierdie gedeelte, fase 3, gaan jy leer hoe om jou gedagtes in lyn te bring met God se woord, hoe om negatiewe denkpatrone te breek en hoe om vanuit oorwinning te leef. En saam is hierdie 'n reis wat soveel dinge in jou lewe, die geestelike goed wat jou vashou in jou lewe word afgebreek, die emosionele goed, ons kyk na hoekom jy reageer soos jy reageer en hoe gaan ons dit fix. So vir wie is hierdie kursus? Vir wie is hierdie reis? Dit is as jy voel jy sit net vas. Jy kan nie move nie. Jy het nou al alles gedoen. Jy het gevas, jy het gebid, jy het jouself laat doop, maar jy sukkel. Miskien sukkel jy met verslawings, miskien sukkel jy met sondes. Ek weet nie, miskien sukkel jy in jou verhoudings. Jy sien patrone wat herhaal. Jy sien jou oupas en oumas het dieselfde foute gemaak. Daar was divorce in julle familie en julle bloedlyn. Jy sien al hierdie goed en dit hou net aan in jou eie lewe. Geen verhouding werk uit nie. Geen werk hou jy by nie. Okay? Jy weet God roep jou na meer. Jy voel die Here wil hê jy moet meer doen, maar jy's nie seker hoe en waar nie. En dan laastens, jy soek vir ware vryheid en rigting. Daai is 'n belangrike een. Ons moet onthou, ons lewens behoort nie aan onsself nie. Ons doel op aarde is om God te verheerlik. En hy het vir elkeen van ons 'n plan en 'n doel met ons lewe. En my boetie, my sussie, elke ding waardeur jy gaan, het God toegelaat omdat daar 'n doel en 'n plan voor is. En ek is getuienis daarvan. En ek is seker baie van julle wat my volg, sal dit ook kan sê. En diegene van julle wat al die kursusse gedoen het. So as jy belangstel om hierdie journey met ons aan te pak, van verlossing tot bestemming, DM my gerus, WhatsApp my, ek sal die besonderhede hier neersit ook. Daar's gewoonlik 'n spesifieke prys as jy dit in 3 verskillende kursusse doen, is daar een prys, maar as jy besluit om dit as 'n geheel te doen, is daar 'n lekker afslag vir jou. So ja, kontak my gerus en ek stuur vir jou al die inligting en dan kan jy begin om hierdie journey saam met ons te loop. Mag jy 'n wonderlike geseënde dag hê. Shalom.